Alila, ek het 'n verskriklike pyn in my skouer en dan loop hy al die pad na my heup toe. Toe sê ek vir haar, "Tannie, gaan chiro toe." Toe sê sy, "Wat is 'n chiro?" Goed. 'n Chiropraktisyn of 'n chiropractor, hulle gaan reguit eenmaal toe. Hulle gaan nie daar waar die lawyers heen gaan nie. Dis mense wat ons noem ruk en pluk dokters en hulle het lank gaan studeer en hulle verstaan jou spine, jou beendere en jou skelet verskriklik goed. So as ek nou vir ouma Rali omdraai, dan wil ek vir julle sê dat jou sentrale senuweestelsel hardloop hier, maar ook jou beendere. En saam met dit is hier spiere. Lerato gaan die foon bietjie so hou. Hier is spiere en hier is 'n web wat lyk soos Spider-Man as hy so skiet. En ons noem dit fascia. En wanneer jy gereeld, ag, so een keer in 3 tot 6 maande na die chiro toe gaan, dan klik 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 hulle jou en jy voel fantasties en jou hele nervous system en jou vagus nerve word gereboot en jou liggaam word net weer gealign, want ons sit so en ons sit so en ons doen allerlei goed met ons liggame, ons tel swaar op en ons kyk nie noodwendig na ons skelet nie. So hierdie mense is verskriklike belangrike mense in ons lewe, want ons moet na ons skelet omsien. Nou hier, as ons kyk na ouma Rali, gaan ek nou vir hierdie tannie verduidelik, maar dan help ek sommer die res van julle ook. Aldila, ek het fyn so. Sy het blou fyn olie bestel en ek het vir julle geleer, jou vel is jou grootste orgaan en ek sit nie bolie aan my vel nie, so as ek my blou fyn olie aansit, gaan hy deur, hy gaan in my bloedstroom, hy ontspan my spiere, hy help my liggaam en soos jy die blou fyn olie aansit, kan jy voel, daar gaan ek voel nou bietjie meer ontspanning. Baie, baie goed. Nou smeer jy jou blou pynolie aan. Die ooms wat golf speel het gesê hulle hou nie van die blou pynolie saam met hulle golfhandskoene nie. Toe maak ek vir hulle hierdie fantastiese blou pyn gel. So ek het 'n waterbasis gaan vat en ek het hierdie gel gaan maak. En jy kan self nou hierdie gel kan jy aansmeer daar waar jy pyn het. Nou gaan ek julle 'n vinnige 5 minute tip gee vir hierdie tannie wat nou hierdie twee goeders gaan koop. En ek weet vir 'n feit sy het 'n koekroller by haar huis. So as jy so al die La Fascia of koekroller het wat ons eintlik gebruik om ons selluliet en om ons liggame te vorm, kan jy nou hierdie outjie vat en jy kan hom hier rol aan jou nek as jy omdraai en jy kan hom selfs rol hier by jou skouers. Nou ek is mal oor hierdie ding en weet julle wat, my maatjies gebruik hom selfs hier en hy's 'n ou maar dingetjie. Ons gebruik hom selfs hier vir die lae rug en nou hierdie tannie wat pyn het by haar heup, jy kan nou jou heup se fascia lekker rol. Daar is 'n verwysing in fascia bane wat van hier af hardloop na jou heup toe. So ja, al die lasse bloupynolie is fantasties. Al die lasse bloupyn gel is fantasties. Om jou fascia te rol, om die spanning te release en om jou liggaam te ontspan, gaan help. Bad in die Aromaholic sout, smeer die bloupynolie aan, maar en ek wens hier is 'n sexy chiro wat luister, want ek is hoeveel op soek na 'n toekomstige eggenoot. Gaan gereeld na die ruk en pluk dokter toe. Gaan chiro toe en versorg asseblief jou skelet. Want al jou produkte is gemaak om te integreer met holistiese behandelinge en 'n liggaam het nodig om 'n reset te kry, 'n liggaam het nodig om aangevat te word. So smeer jou bloupyn gel, smeer jou bloupynolie, rol jou skouers, rol jou heup, verstaan die link tussen die twee en gaan align jou spine sodat jy 10 jaar jonger kan bly.